je verhouding met die Here soos 'n dun laagie vernis op hout? Goeiedag, ons gaan saam lees uit Matteus 7 vers 21 tot 23, 'n baie treffende gedeelte. Kom ons lees saam. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal on daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en u naam duiwels uitgedrywe en u naam baie kragtig gedoen nie? En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Jesus, ek wil graag 'n gedagte met u deel. Eendag vertel 'n matriek seun hoe hy na skool vir sy ouers staan en wag. En soos hy voor hom uitstaar, sien hy 'n bekende gesig aan die oorkant van die straat. 'N Jong man wat 'n jaar net tevore in matriek was. En dan word heen en weer gegroet en so stap die jong man van die aan die oorkant van die straat oor na hom toe. En hulle begin gesels en gesels al te lekker en die gesprek kom toe uit op geloof en Christendom. En die jong man wat vroeër in matriek was, gee sy mening dat hy nie 'n Christen wil wees nie, want Christene praat baie, sê baie, maar hulle tree nie op en lewe nie soos wat die Bybel hulle leer nie. Dit is alles oppervlakkig. Ons kan sê dit is soos 'n laagie vernis op hout. Dit is baie oppervlakkig. Dit is hierdie woorde is skokkend. Maar dit is waar. Dit is woorde wat waar is, wat ons in ons harte tref. En dis wat die Here Jesus sê wanneer ons lees daardie woorde vers 21. Nie elkeen wat vir my sê Here, Here, sou ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal on daardie dag vir my sê Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragtig gedoen nie. En dan sal hy vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Geliefdes, dis wat ons moet vra. Hoe tree jy op? Hoe lewe jy? Want daar's baie mense wat hierdie laagie vernis aan ons bekend sou stel wat sou sê, ja, kyk, ek het so baie gewerk in die kerk. Ek het baie jaar gedien op die kerkraad. Ek het soveel vir die Here gedoen. En as die Here kyk na my op oordeelsdag, Here, kyk alles wat ek gedoen het vir U. Ek het by my besigheid van U getuig. Daar by die werk het ek voor ander mense getuig van U. Here, U kan nie verby my gaan nie. U kan nie verbyloop nie. Kyk wat het ek alles gedoen in U naam. Here, moenie my verbygaan nie, U kan nie. Want kyk hoe gaaf en wonderlik is ek. Liefdes, kan dit van ons gesê word? Kan dit van jou gesê word? Jou optrede? Want geliefdes, ons moet onthou wanneer die Here Jesus sê ek het julle nie geken nie, dan beteken dit jy het nie 'n verhouding met hom. Beteken ons het nie 'n verhouding met hom nie. Hy ken nie ons en ons ken nie hom nie. Dis wat hy bedoel. Wanneer hy sê ek het julle nie geken. So al daardie dinge word gedoen, al daardie dinge word gesê in die naam van die Here, maar hulle ken hom nie. Hulle het hom nie lief nie en hulle dien hom nie. Weer eens. Liefde, sal dit van jou gesê word? Sal die Here aan jou sê ek het jou nooit geken nie. Liefdes, om al daardie dinge te doen in die naam van die Here Jesus Christus is lasterlik en nutteloos. Maar wanneer u 'n ware verhouding met God die enige het, alles wat u doen uit ware liefde en uit dankbaarheid en uit met ywer vir hom doen, dan sal die Here dit nie vir u sê nie. Want u is 'n verloste. U staan in 'n verhouding met hom. U ken hom. En hy ken u. Is dit so?
ons glo so. En ons weet so. Dis 'n oproep. Hoe lewe ons? Is ons verhouding met die Here soos 'n laagie vernis? Of is dit dieper? Wat sal ander mense van ons sê? Kom ons bid saam. O Here, dankie dat ons kan bid. Tot die ewige God, die heilige God kan bid. Terwyl van ons Here Jesus Christus. Dankie dat ons verlostes van U kan wees. Dat ons so hoor en so besef dat ons verhouding nie oppervlakkig moet wees nie. Maar dat het diepte moet hê. En dat daar nooit aan ons gesê word, ek het jou nooit geken. Here, ons wil U ken. En ons het U lief. O Heilige Gees, gee ons die krag om alles wat ons doen, tot eer en verheerliking van die naam te doen, uit liefde en uit dankbaarheid vir U. Want U ken ons, en ons ken U. Amen.